Ons beweeg tans baie vinnig na daardie deel van die jaar waar die finale Skatkisante met hulle afronding moet begin. Nou as dit die wil van die Here is, gaan 'n hele paar jong mense binnekort vir die eerste keer geleentheid kry om nagmaal te gebruik. En vanoggend wil ek 'n oomblik vat om saam met julle na die nagmaalsformulier te gaan kyk en hoopelik kan ons daar die groot waarde van die nagmaal raak sien. Goeiedag, my naam is Henning Davel. Nou die nagmaalsformulier word ingelei met 'n aanhaling uit 1 Korintiërs 11 vers 23 tot 26. En die woorde daar in vers 26 sluit die inleiding af. Daar staan, want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. En dan volg daar hierdie prachtige verduideliking dat die nagmaal 'n maaltyd is waar ons die Here Jesus se verbintenis aan sy kerk op 6 maniere moet raak sien. Nou, eers moet ons na die verlede gaan kyk om te onthou wat gebeur het. Jesus sê, doen dit en dink aan my. En daarom moet ons met die brood wat breek as ware sien hoe Jesus se liggaam vir ons gebreek is. En met die wyn wat uitgegiet word, moet ons as ware Jesus se bloed sien wat vir ons gevloei het. Ons moet onthou hoe Jesus gelei het en hoe hy van God verlate was en hoe hy dit alles deurgemaak het sodat ek en jy dit nie hoef te beleef nie. En uiteindelik hoe hy soos 'n koringkorrel in die grond geval en toegemaak is en begrawe is en gesterf het. Dit is die onthou deel. Maar ons moet nie net bloot onthou nie. Ons moet ook 'n baie belangrike les leer en dit met ons saamvat. Daar is in die nagmaal 'n versekering en 'n waarborg. So seker as wat ons die brood sien en die wyn sien en dit proe, so seker kan ons wees dat Christus hierdie ding gedoen het. En so seker as wat hierdie brood en die wyn aan ons as gemeente gegee word, so seker kan ons wees dat Christus hierdie dinge ter wille van ons gedoen het. Jesus het homself heeltemal in jou plek oorgegee en hy het vir jou sondes gesterf en dit betaal. En met sy volmaakte lewe het hy ook vir jou die reg gekoop om God se kind te wees. En hy kan dit sê, want hy is die een wat die prys moes betaal. Hy weet hoeveel dit gekos het en hy het dit met sy liggaam en met sy bloed betaal. En daarom dat hy sê, dis my liggaam en dis my bloed. En as ek op Jesus vertrou, hoef ek dus nie te wonder of my saak met God reg is nie. Onsekerheid kom nie van ons af nie, maar uit God se hand uit. Dit is die versekering. Nou derdens, nadat ons teruggekyk het en hierdie sekerheid raak gesien het, word ons herinner dat hierdie dinge waarin ons dink gevolge het vir hier en nou, vir die hede. Die nagmaal is nie iets wat elkeen apart in sy hoekie moet gebruik nie. Daarom dat die formulier ons herinner dat God die sakrament nie bloot aan individuele gelowiges gegee het nie, maar aan die gemeenskap van gelowiges. Ek is nie die enigste een wat hierdie ongelooflike geskenk uit God se hand ontvang het nie. En daarom word ons eers herinner dat elkeen deur die nagmaal aan God vasgebind word, omdat die nagmaal mos 'n teken is van God se verbond met ons. Maar daarna word ons herinner dat daar rondom ons, daar in die kerk, broers en susters sit met wie die Here dit ook doen. En dat ek daarom dus dan nou iets baie spesiaal met hierdie mense deel. Ons is nou saam kinders van God. Ons eet en drink saam van hierdie brood en van die wyn. En net soos dan saam aan God verbind. Die nagmaal laat ons egter nie net terugkyk nie, maar ook vorentoe. Die nagmaal laat ons daarom ook uitsien na iets wat moet kom. Ons het, uit wat ons reeds gesien het, die sekerheid dat God nie ver van ons af is nie, maar toch het ons ook die belofte dat ons eendag nog baie nader aan God sal wees, amper soos wanneer 'n huisgesin om 'n tafel sit en eet. Maar ons moet dan eerlik wees, wanneer ons na die brood kyk en na die wyn kyk, nou moet ons sê maar hierdie brood en hierdie klein stukkie brood, hierdie klein stukkie wyn, dis nie genoeg nie. Ons het meer nodig en daarom na die nagmaal ons verlang na iets meer. As bruid van Christus verlang ons as die kerk daarna om met die groot bruilofsfees aan te sit en met oorvloed versadig te word. Die nagmaal laat ons daarom met verlange vorentoe kyk na iets meer, na iets groter. Nou toe ons teruggekyk het, het ons 'n versekering gekry. Nadat ons vorentoe gekyk het, het ons 'n hoop en 'n verwagting gekry.
Ja, dit waarvan die brood en die wijn vertel is verschrikkelijk en is hartseer en is lelijk. Maar die gevolg van wat Jezus gedoen het is ongelooflijk en mooi. En daarom het ons hoop en vreugde. Die nagmaal is een vreugdefeest. En allemaal wat deur Jezus so aan die Vader gebind is, het een wonderlijke hoop en verwachting en een reden om blij te wees. Ons het iets om na uit te zien. Nou, sestens moet ons vir mekaar sê, ons het teruggekyk en toe het ons een versekering gekry. Ons het voor en toe gekyk en ons het hoop gekry. En by beide die terug en die voor en toe kyk, is daar uiteindelik dan een toepassing vir die hede, vir die hier en die nou. Die terugkyk het ons herinner dat ons nou aan God en aan mekaar deur die genade van Jezus Christus vastgebind is en dat niks ons van hom kan wegruk nie. Maar die voor en toe kyk moet ons nou aanmoedig en motiveer en inspireer om opnuut ons levens aan God te wy. Om hom en ons naaste lief te hê en om dankbaar te wees vir wat hy vir ons gedoen het. Nou kom ons sluit vandag met hierdie vraag af. Met watter gesindheid gebruik jy die nagmaal? Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, baie dankie vir die wonderlike sakrament van die nagmaal. Help ons asseblief, o Here, om dit met die regte gesindheid, maar ook in groot nederigheid te gebruik. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Geseënde dag vir u verder.